Goeiedag sê. Ek groet julle in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Dit is weer eens 'n voorreg om met julle God se woord te deel. Halleluja. Ons praat oor groei. En ek lees die stuk wat in Johannes inkom. Johannes hoofstuk 15 vanaf die eerste vers af. Dit lees as volg: Ek is die ware wynwingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af, maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is alreeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrug te dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote bymekaar en gooi dit in die vuur, en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle. As julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juis daardeur verheerlik dat julle baie vrugte dra en my disippels is. Ek wil net ook vers 10 ook lees. Ons lees maar vers 8. Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitgevoer en in sy liefde bly. Ek wil net weer herhaal. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my bly. En die Bybel sê vir ons dat ons is die loot en hy is die ware wynstok. En die Vader is die boer. Halleluja. En elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af. En as ons die vrugte gaan kyk in die Bybel in Galasiërs hoofstuk 5 vanaf vers 22, sê die Bybel vir ons die vrug van die Gees. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedaardigheid, getroudheid, nederigheid en selfbeheersing. En die Bybel sê vir ons vandag, en as ons wil groei in liefde in, as ons wil groei in geduld in, halleluja, as ons wil groei in selfbeheersing, in getroudheid, in goedaardigheid, as ons wil groei, as ons wil meer vrug dra en ons soek meer liefde, halleluja, van ek weet ons kan soms ons liefde, kan ons, hoe kan ek sê, kan ons, kry nie die regte woord nie, maar ons kan dit beperk waar ons net ons broer of ons suster of ons my vrou of net my man liefhet, maar die buitenste mense het ons nie lief nie. Dan haat ons die ander mense daar buitekant. Maar die Bybel sê vir ons dat as ons in Christus bly, sal hy ons snoei. Halleluja, sodat ons meer kan groei in liefde of in nederigheid of in selfbeheersing of in vrede of in goedaardigheid. Halleluja. Of in geduld kan ons groei as ons by die Here bly. Maar as ons onsself wegneem van die Here af, as ons nie elke dag bepeins op God se woord nie, sal ons nie kan groei in daai aspekte wat Jesus wil hê ons moet wees nie. Sal ons nie geestelik kan groei nie, geliefdes. So ons is die loot en Jesus is die wingerdstok en die Vader is die boer. Hy kyk agter ons, haleluja. Maar ons moet in Jesus in bly sodat ons kan geestelik kan groei en die vrugte van die Gees binne in ons kan bly. Ek hoop julle sal 'n geseënde naweek hê en 'n geseënde week. Julle is geseën. Onthou dit, kom ons bly by die voete van die Here soos Maria by Jesus se voete gebly het. Halleluja. En as ons wil geestelik wil groei, moet ons in Jesus in bly en ons moet sy woord elke dag bepeins en lees en waak en bid as ons wil geestelik wil groei in liefde in getroudheid, in nederigheid, in vrede in, moet ons by die Here bly en sy woord lees. Hoop julle is geseën. Net 'n lekker naweek. Amen.